Ons trek na 'n nuwe plek. So hierdie week het ons getrek van ons very loved dorpswoonstel na die plaas. En ek het gedink, wat 'n great idee om 'n 7-day moving countdown te doen. So hier is hoe dinge verloop het. The moving countdown has started. Oh my goodness, ek is so moeg. Oh, where to start? Alright, kom ons begin by die begin. 'n Tour van die plek waar ons nou woon. Ons woon al 2 jaar hier en dit het 'n vrek oulike klein kombuisie. Wie wil 'n groot kombuis hê as 'n klein kombuis net so maklik skoonmaak? Die volgende vertrek is ons studeerkamer wat so gerieflik is. Jy kan letterlik net enige plek sit en jou laptop oopmaak en dan werk jy. Ons buitearea wat net groot genoeg is vir gerieflike buiteaktiwiteite. Wat is 'n woonstel sonder trappe waar ten minste 3 mense al hulle enkel gesoek het? Volgende het ons ons slaapkamer wat net 'n bed kan vat, jep, en ons badkamertjie, so groot soos 'n kas, en ons beautiful view van ons tas wat dit net gerieflik maak indien iemand jou kar wil steel. Jokes aside, hierdie plek was so goed vir ons gewees en 'n regte blessing. Ons het so lekker gebly. Ek het hierdie video al, hierdie is die 4de keer wat ek dit begin. Ek is heeltemal oormoeg. Packing countdown. Sondag, day 7 of the countdown. Ons het mall toe gegaan. Ons het na matrasse gekyk vir 'n nuwe matras, want my man se heupe is stupid. En ons het gekyk na 'n nuwe TV. Ek kan nie glo ons is soos volwasse mense wat 'n volwasse TV-lisensie moet gaan koop en soos, ek dink dis al wat ons gaan koop nou. Dan brieke. Brieke mense. Monday. Maandag het ek by skool aangekom. My student het vir my in die oog gekyk en gesê, Wat is julle? Juffrou is moeg. En ek was soos, jy is reg, mooi. En toe kom ek die middag by die huis en bel my ouma en sy sê toe, Nikki, kyk net die sakke onder jou oë. Ek soos, ja ouma, kyk die sakke onder my oë. Maandag 'n stupendous hoeveelheid goeders op Facebook Marketplace gesit. Soos jy kan sien, ek sit nie op 'n bankie, so duidelik moet dit werk, want 'n bank is verkoop op Facebook Marketplace. Dinsdag was gister. Kom ek soos level met jou. Daar's nog nie een boks wat gepak is nie. Ons is net besig om deur goeders te sif met ongelooflike detail. Elke mes wat gevat word, word 'n groepbespreking oor hou ons van hierdie mes. Woensdag, die bank was gone. Ons TV, ons ou TV is ook gone. Maybe as ek môre hier aankom, dan is ons Weber en ons tuinstel ook gone. Guys, ek is op pad na ons nuwe cottage. Dit is eintlik net 'n plaaswerkershuisie, maar ons noem dit 'n cottage. Ons pelle wat daar gehuur het, het vroeër uitgetrek, so ek kan vandag my klomp plante en fragile goeders gaan afdrop, maar ek is so excited. Ek is so excited. Oh. Bietjie skape. 'n Bietjie skape. Meh. ek dink ek oorhaal. Ek moet so baie goedjies uitdra nou in die haal. Ja. I'm so emotional. Daai is 'n sinkdak. Daai is 'n sinkdak. Okay. Uit hierdie kamer uit. It's kind of magical being alone here. En om dit net in te neem, I'm like overwhelmed met hoe dankbaar ek is en hoe moeg ek is. Dalk is dit net die rapporte. Dis amazing hoe God die behoeftes van jou hart ken nog voordat jy weet jy gaan so voel. Ek het nog altyd gedroom om op 'n plaas te bly naby die see. My eie bokke te hê en my eie hoenders te hê en een groot vet kat wat die muise vang. En ja, I'm just very overwhelmed. Ek gaan nou huil. It's pretty amazing dat God my drome, my klein insignificant drome laat waar word. It's really special. Jy weet, soms vergeet ons dat God ons pa ook is en dat hy omgee oor die drome wat in ons hart is. Ek weet nie, moet ek nou wag vir die haal of moet dit nou ophaal nie, of moet ek net begin uitpak, of moet ek net hier anders sit en huil oor hoe dankbaar ek is. Hoe gaan dit met moving day? Soos wat die blommetjie in my hare lyk. Okay, dit gaan baie goed. Laat ek vir julle wys. Kaarte, keermesse, Secret Santa gift, eiers, laptop, ontbyt, middagete, wyn, en Black Friday, toppies werksemp, roofrek, klere, pakkerasies, eiers, bats, TV-boks, geen tuinstel, gemorsies wat op die tuinstel was, baie bokse, scrapbooking stuff, shower gel, aandete, Black Friday inkopies, melk. Ons gaan boontoe. Bokse, bed wat nog nie opgemaak is in 7 dae nie. Curling iron, goodness, koffie, borsel, tape measure, strokies, gymgoeders wat ook nie gebruik was in 7 dae nie, semi-leegkas, skeermesgoeders, wasgoed. And that concludes day 2. Ek wens net ek kan alles handdoeke, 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 handdoeke. Alles in 'n boks sit, 'n strikkie op dit sit, na ons nuwe woonstel toe gaan. Dis hoe ek nou voel. I'm just so ready for a new adventure. Ek weet nie by wat se dag ons is nie. Moving countdown. So vroeg, soos 7 uur, toe bel hulle ons om te sê dat ons ons nuwe matras kan kom kry. Ons slaap nog, ons is in die bed. Nie lank daarna nie bel die mense vir ons om te sê die matras wat ons wil verkoop, hulle is hier om het. Ek soek myself business vir 'n bra. Alles is gepak. So ek het met my pyjamas en my kampskoene die mense gehelp om die matras van ons loft af te kry en op ons op die bed te op die bakkie te sit. Choppy is net besig om reg te maak vir sy year-end function waarvoor ek 100% is hy laat was. As jy laat is, dan mis jy die bus. It's chaos. It's absolute chaos. En dit reën so erg, wat beteken as ons vandag skoonmaak, dan gaan almal dit net weer môre vuil trap. Anyway, ek is baie opgewonde. Ek was gister by die woonstel. Ek het van my vriendinne genooi om vandag te kom. My ma gaan ook kom en hulle gaan almal vir my help hierdie goeders pak. Hierdie lyk gepak, maar daai kant van die kamera is dit chaos. So, my vriendinne gaan kom, ons gaan lekker pak, ons gaan 'n lekker iced tea drink, wyntjie drink, eet en ons almal gaan net skoonmaak en pak. We are not made to be alone. Ons moet vir hulp vra. En my vriendinne is so oulik om my te help. Ek dink julle weet wat vir hulle wag hier. Cue the packing reel. Daai lig daar agter. Oh, sorry. Ek dink nie ek en Choppy het beplan waarop ons gaan slaap vanaand nie. Nee, geskryf wat is wat? Nee. Hallo. Wat moet ek sê? Vra vir my vra. Nee. Ons trek. Koffie is vol, tee is vol, bakkie is amper vol. Nog so 'n paar bokse pak. En dan gaan ek shower, my pizza eet en vir Tottenham kyk en dan gaan slaap vir die trek môre. Ek dink niemand worry oor wat jy sê oor die trek nie en almal worry oor jou snor. Nee. Ek het top 10 gekry. Dan moet jy weet dis 'n pretty impressive snor. Volg my. Hier is 'n snack. Hierdie lyk right. Die matras, die opblaasmatras moet hier kom. Ons moet obviously afkom. Dan gaan ons op die opblaasmatras slaap vanaand. Ja. That's what's up. Welkom by ons nuwe adventure. Welkom. Ons het 8 uur vanoggend opgestaan, 10 uur begin. Laaste mense het nou gery. Ons was pretty much die hele dag besig. Ek is baie moeg. Ons sukkel om reguit te praat. Baie gereed vir 'n warm stort en 'n warm bed. En nou moet ons begin bokse uitpak. En daarom moet ons 'n worsrolletjie gee. Ons bly al so 5 ure lank hier en ons het al klaar gebraai en we begin 'n bietjie koud raak, maar die wind begin so 'n bietjie draai, so dit ruik darm nie meer soos poef nie. Oh, gee koei geboorte. So ja, bokse uitpak, 'n warm shower vat, die ketel opspoor en dan 'n koffietjie maak. Maybe eers 'n immune booster. O, for sure. En maybe 'n rehydrate ook. Welcome to our new little adventure. Ek dink ons gaan nog baie amazing memories hier maak. O, en ek moet my klipper opspoor sodat ek hierdie perdehoof op my gesig net kan uitsorteer. Welcome. Dalk jy waar wil doen. Okay. Ja.